Die skepping, oratorium gekomponeer deur Janine Netling en met die teks geskryf deur Dion Opperman, het vroeër vanjaar in die Staatsteater se operahuis gehore gaande gehad. As gevolg van die oorweldigende publieke aanvraag is daar besluit om die skepping vandag en môre weer in die Staatsteater op te voer en einde van die maand vir twee vertonings by die Kunstekaap in Kaapstad. Nou Dion en Janine is vandag hier om met ons daaroor te gesels. Welkom julle. Goeiemôre. Lekker om te wees. Die skepping, mense dink aan die Schöpfung van Haydn onmiddellik. Wat het jou motiveer, Dion, om die libretto daarvoor te skryf? Wel, ek en Janine het gesels oor die moontlikheid van 'n requiem doen eers. En toe besluit ons nee. Dit is 'n bietjie te, jy het 'n klaaglied vir die dooies. Dit is 'n bietjie te depressing. Ja. En toe en ook ons wou groter werk skep. En ek het al lank rondgeloop met die idee om iets te doen vir die teater oor die heelal. En hoe ons hier gekom het. En toe Janine gesê dat sy wil iets groot skryf, soos 'n oratorio of 'n requiem, toe sê ek vir haar, wel, ek het hierdie idee oor die hele al ding, en toe begin ons daaroor praat. En waarop het jy dit toe gebaseer, die libretto? Is dit op Genesis gebaseer in die Bybel? Wel, dit gaan al die pad van die oomblik van die ontstaan van die heel al, reg deur tot wanneer die mensdom hierdie planeet verlaat en alles tussenin. Hoe ons ontwikkel het, hoe ons leer skryf het, daar sewe bewegings in die stuk. So die taal ontwikkel het in die mens, religie en geloof. So dis die hele gamut as ware van menswees en van die aarde en van die heelal. So dis groot, jy weet, dis 'n groot ding. En die visuele wat ons het, want ons het Wessel Albertse gekry om van die Kaap af om op die 15 meter by 12 meter skerm is daar ons het 'n 600 000 rand se projektor. Jy moet sien hoe skerp skyn hierdie ding. Wat in hierdie opera is agter die koor en agter die orkes die deurgangs animasie en uitbeelding het van die ontstaan van die hele planete wat daar is, die groei van die mensdom, jy weet, daar kan reg deur tot die einde toe. Reg deur tot die einde. Ja. Nee, ek bedoel die einde van die hele al. Spot. Wel, dit's 'n paar miljoen jaar. Maar volgende een. Janine, was dit moeilik geweest om die onse woorde in musiek te sit? Weet jy, ek en Dion kom 'n lang pad. En sy woorde maak vir my sin. So ons praat ontsettend baie eers en dan vertrou hy my met sy woorde. En dis vir my altyd asof sy woorde iets spesifiek wil wees. So nee, dit die skepingsproses is nie twee van ons. Ons kan baie luid praat en ons kan baie hard saam sing, maar nee, dit vloei en dit wil dit is wat dit wou gewees het. Glo ek altyd. En vir my mooier. Ek kon nie die musiek glo nie. Ek moet jou sê, om 'n libretto te skryf is een ding, die navorsing daarvoor te doen en alles. Maar om die musiek te hoor wat daar uit daai kamer gekom het in ons huis, soos wat Janine hier geskryf het. Ek meen, want stem is haar forte, nê? Ja. Dis wat haar forte is as komponis. So is die akoestika koor sing in hierdie. Jy het gesê daar sewe bewegings. Vertel my meer van die musisi wat daar 'n deel is wat se sangers en soliste het julle daarin? Ons het vier soliste, Magdalene Minnar, Minette Tweepeers, Barend van der Westhuizen en Koos Venter met die akoestika koor. Wie ons vyfde solis is. Die akoestika koor is nou in Pretoria. Korrek. Gebruik hulle dieselfde koor in die Kaap? Ja, ons moet ja. Ons vat hulle af. Ons vlieg 84 mense af Kaap toe. Jy moet weet. Dis hektiek. Ons het 'n orkes ook, 27 stuk orkes met spesialistmusikante, David Klassen op oudoubo en ander instrumente, Floors, Jean Oosthuizen op gitaar. En dan is die visuele beelde ook 'n integrale deel daarvan. So David Klassen is nie 'n klassieke musikant nie, met ander woorde, die musiek is nie noodwendig klassiek nie, wat sou jy dit noem? Wat is styl sou jy dit noem? Weet jy, dis nou moeilik om dit te sê, maar die groot oorkoepelende woord is toeganklikheid. Dis die eerste ding. Ons wou nie 'n ding skep wat 'n paar puriste sit en kyk en sê, kom ons stry oor daai noot of daai noot nie. Ons wou ietsie skep wat 'n breër gehoor kon geniet met 'n klassieke orkes daar. Ja. So daar's baie style. Janine het hom so gekomponeer dat elke beweging het 'n ander styl van musiek. Dis nie net formeel klassiek nie. Van die bewegings voel soos groot movie music. Ja. Jy weet, so hy gaan hier, dan is daar koorsang, religieuse koorsang in die geloofbeweging. So daar's verskriklik baie style deur die stuk. Dis nie net, dit klink nie alles dieselfde nie. Dis heeltemal toegankelijk vir die sertifikaat. Ja, dis vir my baie belangrik. Dis nie swaar, klassieke musiek. Nee, nee, nee.
dis dramaties en skouspelagtig en dis wat ons wil hê. Ons wil hê dit moet 'n oratorium wees vir 'n moderne gehoor vandag wat dit kan kom geniet. En mense het, jy weet mense wat nie gewoonlik suits het. Het jy planne om dit oor see te vat? Sjoe. In die huidige ekonomiese realiteit van die wêreld twyfel ek of daar baie mense in Holland of Duitsland rondstap en sê kom ons gee minder geld vir die Grieke en dan kry ons hierdie lekker oratorium van Suid-Afrika uit terwyl ons mense sit sommer hulle sal dit noodwendig is Suid-Afrikaanse koor en musisie oorvat soontoe nie maar hulle sal dit dalk daar Ja, ek werk daaraan, ja. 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 Die oratorio waar dit is nou in die Staatsteater hierdie naweek. Saterdag en Sondag. Slegs twee opvoerings, ja. Hoesoe dit is nie vandag en Saterdag. Nee, dit is Saterdag en Sondag. Korrek. Ja, laat mense oor die naweek kan kom, juis. En in die Kaap, is dit aan die einde van die maand? Ja, 31 Augustus en die 1 September ook oor die naweek twee opvoerings Saterdag en die Sondag. Jy sien, dit is vir my baie opwindend. Ja, want sy gaan nou weer huis toe daar. Ek het groot geword in Kunstekaap. Ek het my eerste balletklasse daar gehad. Ek het my eerste opera gesien daar. Ek het my eerste ballet gedoen daar. Ek het my eerste Rocky Horror Picture Show daar in keyboards gespeel. Dit voel vir my, dit is huis toe gaan. En vir die Kaapenaars, wat so eie is aan hulle plek, onthou 3 van ons 4 soliste is van die Kaap af. Ja, en hulle het dit nog nie gesien nie. Nee, nie, is die eerste keer in die Kaap. Ja, tweede keer nou in Pretoria. Tweede keer in Pretoria, ja. Sien julle, hoe lyk die paadjie vorentoe? Is julle... Put julle mekaar kreatief uit? Gaan julle nog baie saamwerk? Nee, ons gaan nog baie saamwerk. Ja. Nee, ons gaan definitief. Ons werk nou aan 'n ons wil vreeslik graag 'n musikale verwerking doen saam met Sean Els. Ek en hy skryf ons graag musicals en goeie saam. Ja. En Janine gaan die musiek komponeer. Ons wil 'n verwerking doen van George Orwell se Animal Farm wat ons varkplaas gaan noem. En ons dink die tyd is reg in die land om daai storieetjie te vertel van hoe die plaasdiere die baase word en dan hulle meer fascisties as wat die baase was. Daar was so 'n stuk varkplaas gewees. Dit was Sean se stuk gewees, ja. en baie jare gelede, maar ons wil nou 'n moderne verwerking met musiek deur Janine doen. Ach, maar sy skryf nogal oulik. Ja, sy doen. Ek sal maar maak of ek julle nie ken nie. Sterkte, ek hoop het gaan baie goed. Baie dankie, Harald. Hoeveel is kaartjies deel? Dis R180 en R220. Ons het moedswillig lag gehou, sodat mense dit kan gaan kyk. Fantasties. Dit was Dion Opperman en Janine Netling.